Welkom. Het jy geweet aanlyn inkomste kan risikovry wees? Kyk gerus na hierdie webinar en hoe André van Niekerk vir ons verduidelik hoe hy inkomste aanlyn verdien. Geniet die webinar. As jy enige navrae het, maak gerus met my kontak. So ons noem onsself die A-span julle en ons is omtrent so 1600 bemarkers reg oor Suid-Afrika van alle oorde af wat die Legacy Builder program bemark. En die eerste keer as jy in die aanlyn wêreld begin werk, is dit eintlik angswekkend. Die meeste van ons wat navorsing doen en besluit ons moet ekstra geld verdien aanlyn, het gewoonlik 'n redelike senuweeagtigheid daaroor, want wat werk en wat werk nie. So ek wil julle gou vertel wat die meeste van ons se getuienis is. Die meeste van ons het op Facebook, TikTok of Instagram het ons 'n advertensie raak gesien en ons het op die Legacy Builder program afgekom. En dis wat interessant is, die digitale wêreld is besig om te ontplof. En dis fantasties, want daar word nou allerlei nuwe geleenthede gebore letterlik elke dag in die aanlyn wêreld. Want die toekoms is aanlyn. Almal is op hulle selfone, baie mense is op hulle rekenare, op hulle tablets. As jy vandag in 'n restaurant gaan sit en jy wil iets gaan eet, kyk 'n bietjie hoeveel mense nou is op hulle selfone. En dis wat ons kan gebruik tot ons voordeel, want tegnologie is die toekoms. Nou, jy kan van jou selfoon af, kan jy geld maak. En jy kan dit doen in 'n tydbestek van 2 ure elke dag, in kort sessies van 15 minute hier, 20 minute daar en 10 minute hier, en dis nogals baie interessant. So ons het 'n wonderlike geleentheid gekry saam met Michelle O'Neil, en ek wil gou vir julle demonstreer. Hierdie is 'n website wat ons almal gebruik, en dit is die Legacy Builder website. Nou, jy gaan nou hier vir Michelle sien. Ek gaan nie haar video nou vir jou hard speel nie, maar Michelle O'Neil is daai mamma in Amerika in Kansas met 'n hele huis vol kinders wat besluit het sy wil aanlyn geld maak net na COVID. En sy het die Legacy Builder program ontwikkel wat basies 'n digitale produk is, 'n fantastiese digitale produk. En toe Michelle dit ontwikkel het, het sy vir my en vir jou 'n hele stelsel gedesign wat jy kan gebruik om jou eie aanlyn besigheid te groei. Wat het jy nodig wanneer jy vir jou 'n aanlyn besigheid wil opstel? Jy het 'n website nodig. Jy het 'n outomatiese stelsel nodig. Jy het payment gateways nodig sodat kliënte wanneer hulle jou betaal, sodat daai geld direk in jou eie bankrekening inkom. Dis sleg. Daar's nie 'n middelman nie. Wanneer jy, dis amper soos om jou eie online shop te hê, soos met Takealot. So wanneer jy vir jou 'n website opstel op die internet, dan kan jy enige produk bemark op daai website. Maar in die geval van 'n fisiese produk, gaan dit beteken dat jy die garage vol voorraad moet maak. Jy gaan letterlik 'n warehouse vol voorraad moet hê. Maar in die geval van 'n digitale produk, het jy nie nodig om voorraad aan te hou nie. Jy gaan daai voorraad digitaal hê tot jou beskikking en jy gaan onbeperkte voorraad hê. Hoekom? Want enige digitale produk skep jy een keer en jy verkoop hom oor en oor en oor. Kom ons vat byvoorbeeld 'n e-boek. As jy vandag besluit jy wil jou eie e-boek skryf en jy skep hom een keer en jy besluit jy is tevrede met hom, kan jy daai e-boek oor en oor verkoop in die aanlyn wêreld. As jy hom kan, kom ons sê jy het besluit jy gaan hom verkoop vir R100. Jy kan 10.000 van daai e-boeke verkoop teen R100 elk en al daai inkomste kom na jou toe as jy dit kan regkry om 'n website en 'n stelsel vir jou op te stel op die internet waar jy daai e-boek kan beskikbaar maak. Wat is digitale produkte? Daar's 'n geweldige reeks digitale produkte. Applications, daai app wat jy gekry het om jou sekuriteitstelsel aan te skakel, daai app wat jy gekry het, application wat jy gekry het om gymprogram op te sit, al daai apps is digitale produkte. Jou banking app is 'n digitale produk. As jy jou kind stuur om by Unisa 'n kursus te gaan doen, daai is 'n educational digital product. So daar's 'n hele wye verskeidenheid digitale produkte vandag reg oor die wêreld. Waar koop jy digitale produkte? Online. So Michelle het 'n digitale produk geskep wat die beginpunt vorm van enige aanlyn besigheid wat jy vir jouself wil opstel. Maar die lekker deel is, wanneer jy 'n digitale besigheid opstel, moet jy al self doen. Jy moet self jou website opstel. Jy moet self jou payment gateways create, jy moet self jou outomatiese stelsel wat jou databasis vir jou gaan bou van al jou kliënte, vir jou kliënte gaan e-mails stuur. Jy moet al daai self skep. Nou, die meeste van ons het nie daai vaardigheid nie of daai tegniese ondervinding nie. Nou in my geval spesifiek, ek bly op 'n plaas in Limpopo provinsie, ek stalleer perde en ek het nie 'n idee gehad om al daai goed te doen nie. As ek 'n online shop sou wou begin, sou ek na 'n kundige toe moes gaan en sê, "Ek sal jou betaal, stel net asseblief vir my 'n website op, want ek kan dit nie self doen nie." En ek was te bang om dit te doen, want ek sou ook nie weet wat se produk om te bemark nie. Maar sê nou net daai persoon stel my goed verkeerd op en ek het klaar betaal daarvoor. Ek sal nie eers die kennis of die vaardigheid hê om vir hom te kan sê, jy het 'n gemors gemaak van my produk nie. So onkundig was ek. So Michelle het vir ons 'n kort pad ontwikkel in die vorm van die Legacy Builder program. En in hierdie program is daar basies 'n klaar opgestelde stelsel. Daai wat ons almal oor wonder, hoe stel jy 'n online shop op? Hoe het jy payment gateways? Sy het dit klaar vir jou gedoen. En hierdie is die website wat ons almal gebruik om dollars te verdien aanlyn. Nou as jy al op TikTok, Facebook of Instagram bemarkers gesien het wat gesels of praat oor die Legacy Builder program, dan is hierdie die website wat ons almal gebruik om inkomste te genereer aanlyn. So dis ek gaan jou gou so 'n bietjie wys hoe dit werk. Nou wanneer jou kliënt op jou website, wat vir jou hardloop 24/7 op die internet, wanneer jou kliënt jou website kom besoek, dan gee ons vir hulle, of Michelle het vir hulle al die inligting beskikbaar oor die Legacy Builder program. Nou hier is die ander interessante ding. Wanneer jy jou website aktiveer, hardloop hy 24/7, want die internet slaap gelukkig nooit nie. Dit beteken dat as jou website 24 ure 'n dag hardloop, dit beteken dat wanneer jy jou bemarking doen op TikTok, Facebook en Instagram, jy gaan hierdie website bemark. Maar wanneer jy jou bemarking doen en jy bemark, kom ons sê jy spandeer 2 ure elke dag om jou website te bemark, daai ander 22 ure hardloop hierdie website. So as jy vanmiddag af of jy vang 'n middagslaapie en 'n kliënt besoek jou website en hulle besluit om te koop, gaan jy geld maak terwyl jy 'n middagslaapie vang. En dis die wonder van hierdie besigheid. Dis die wonder van enige aanlyn besigheid, want dit gee vir jou enorme tydvryheid. Jy kan nou aangaan met die res van jou dag, maar nog steeds die kans hê om goeie inkomste te genereer. Nou Michelle het sy het hier vir ons die Legacy Builder program so opgestel dat jy niks ekstra hoef by te sit nie. Dis klaar alles vir jou gedoen. Dis letterlik, wanneer jy begin met die program, is dit letterlik net in plug and play. Alles is reeds vir jou gedoen. Jy moet net jou eie bankrekening koppel, jou eie inligting sit en jou details en besonderhede en jou foto insit. So, kom ons klik gou-gou die eerste video. Kyk gou wat sê dit nou. Watch this before you do anything else. En hier kom die video op van Michelle. Dan klik jou kliënt op yes, I'm ready to have a successful online business, want ek is nuuskierig en ek wil weet hoe werk hierdie. En hier kom die eerste bladsy op. A beginner-friendly program to build online income, flexibility and freedom. So baie mense dink dat die Legacy Builder program 'n kursus is. Dis nie 'n kursus nie, dis soveel meer as dit. Dit is 'n program wat jy volg. Jy weet as jy gym toe gaan, en ek weet nie of julle dit al gedoen het nie, maar ek was al by die gym en ek het al vir 'n afrigter gevra, asseblief, hierdie is my unieke probleme, skryf asseblief vir my 'n program. En dan volg jy daai program. En soos wat jy deur daai program werk, begin jy naderhand resultate sien. Gewoonlik nie onmiddellik nie. Oh my word, ek wens dit was onmiddellik. Maar jy volg daai program en jy begin resultate te sien na 'n rukkie. En die Legacy Builder program is basies dieselfde. Die lekker ding is, net soos daai gym program wat vir jou presies sê wat jy elke dag moet doen, is hierdie ook 'n program wat vir jou wys wat jy elke dag moet doen. Jy het letterlik elke dag 'n 10 minute opleiding wat jou lei. So, dis 'n program wat jy volg, né? Nee? Kyk gou wat sê dit. Get access to the training tools and community support designed to help you launch and grow multiple online income paths at your own pace. En hier is wat lekker raak. Hierdie program leer vir jou om hierdie stelsel te herverkoop, want jy kry herverkoopregte op hierdie stelsel waar alles klaar vir jou gedoen is. Maar hier kom die goeie ding. Jy kan soveel inkomstestrome skep soos wat jy wil en jy gaan leer om dit te doen binne in hierdie program, binne in hierdie stelsel. So daar's baie van ons wat al 4 en 5 en 6 verskillende inkomstestrome geskep het. So dit 'n globale besigheid, 'n global business opportunity, building recurring income streams. Jy gaan leer om verskeie inkomstestrome te skep, monetizing social media, dis korrek, jy gaan leer om sosiale media te gebruik om geld te maak, want jy kan. En jy het 'n klompie gratis apps op jou foon, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. So jy gaan leer om met al 4 daai, jy gaan leer om hulle te monetize. E-mail marketing en affiliate marketing, jy gaan leer om dit ook te doen. Create your own digital products, jy gaan jou eie produkte leer skep as jy wil. UGC, brand deals, TikTok shop monetization, and become certified in digital marketing. So hier is 'n hele kursus wat vir jou gaan leer hoe om die aanlyn wêreld te gebruik tot jou voordeel sodat jy vir jou verskillende inkomstestrome kan skep. En as jy klik op yes, get started now of get started today, dan maak die volgende deel van jou besigheid oop. Nou, daar is 5 verskillende programme. Kom ons kyk gou-gou daar wat jy gaan leer as jy deel word van hierdie, daar's verskillende fases. In die fondasiefase gaan jy die CEO mindset leer. Jy gaan leer om vir jouself te werk. En dis die wonderlikste ding as jy kan wegbreek daarvan om 'n salaris te verdien in 'n kantoor of van 'n baas af en jou eie inkomste gaan genereer. So Michelle leer vir jou om 'n CEO mindset te kry en te sê, hierdie is my eie besigheid. Ek gaan geld maak op my eie terme nou en hier is die beste deel. Ek gaan nie meer werk vir 'n maandeinde salaris nie. Julle, dis wat my bly maak. Jy gaan jou eie salaris bepaal. Daar gaan nie meer 'n ceiling wees op jou inkomste nie, want jy kan bepaal wat jou inkomste gaan wees en ek gaan nou vir jou sê hoekom, ek gaan nou vir jou wys hoekom ek so sê. En dan die tweede fase, jy gaan leer om attraction marketing te doen. Attraction marketing is, en hier is die goeie nuus, jy gaan nie kliënte soek wanneer jy digitale bemarking doen nie. Jy gaan leer om 'n spesifieke strategie te volg waar jy hulle na jou toe gaan aantrek. Jy trek kliënte na jou toe aan. Jy hoef nie 'n database te gaan opstel en mense gaan soek en eers te kontak nie. Ons kontak nooit eers mense eerste nie. En die volgende goeie ding is dat jy hoef nie jou gesig te wys as jy nie wil nie. So jy kan bemarking doen sonder om jou gesig te wys. En dan engagement, jy leer om kliënte na jou toe aan te trek, met hulle te engage, vertroue te bou. Dan leer jy om dit om te skakel in verkope in fase 4 en in fase 5 leer jy om AI te gebruik. En julle, dis amazing as jy begin verstaan om artificial intelligence te gebruik. Ons het vandag het ons het 'n advertensie vandag uitgesit op ons WhatsApp groepe. Al die bemarkers het AI gebruik om gou-gou binne sekondes daai advertensie te vat, hom te verander en hulle eie foto daarin te sit en AI het dit vir hulle gedoen. En dan fase 6, monetize jou besigheid. So jy leer met die Legacy Builder program om al daai te doen. Nou, daar's 5 verskillende programme. 5 verskillende programme, want dit stel jou in staat om jou inkomste te kies. En ek gaan hulle so vinnig deurgesels. Daar's die $1400 is die grootste ene aan die linkerkant. En dis op die oomblik ons vlaggenskap geskip. Met hierdie $1400 program leer jy om AI te gebruik, jy leer om jou eie digitale produkte te skep, jy leer om digitale bemarking te bemeester. Dis 'n amazing kursus met oor 300 e-learning lesse in. Dan het ons die $900 Legacy Builder program wat jy daar aan die regterkant sien. En dis die ene wat ons, die meeste van ons, dis die gunsteling amper op hierdie stadium, want as jy 'n $900 sale het, maak jy amper R15,000 met een dag. Die vlaggenskap, die $1400 ene, as jy 'n $1400 sale het vandag, maak jy amper R23,000 profijt. Nou, dan het ons onder dit het ons die kleiner programme ook, die 600 en die 300 en die $100 program. So daai 5 programme, jy kan kies watter een jy mee wil begin, maar daai 5 verskillende programme, as ons van die groter af begin en ons gaan af na die kleineres toe, elke program is uniek en elke program verskil. Nou, die kleintjie $100 byvoorbeeld is ideaal vir beginners, want daar gaan jy net genoeg inligting kry om jou te leer om 'n aanlyn besigheid te lanseer. En dan in die $300 program leer jy hoe om nie net daai besigheid te lanseer nie, maar ook om die blueprint te volg wat 'n basiese besigheidsplan is wat jy volg in 2 ure elke dag. Nou as jy 'n nuwe besigheid begin, wil jy 'n besigheidsplan hê. En die interessante ding is hierdie hele blueprint 2 ure werksdag wat ons volg, is getoets deur 1000 mense reg oor die wêreld. Klaar getoets. En in Suid-Afrika is ons is oor die 8000 mense wat hierdie program volg. Oor die 8000 mense wat dit reeds getoets het en wat reeds hierdie besigheidsplan uitgevoer het en gevolg en in Afrikaans reg gekry het om ten spyte van die feit dat dit 'n internasionale globale produk is, 'n enorme inkomste te genereer. So uit die 6 programme uit, die $300 leer vir jou daai besigheidsplan en die $600 vat jou 'n bietjie verder. Hy maak van jou 'n digitale meester in die aanlyn wêreld waar jy gaan leer om digitale bemarking te bemeester. So jy kan met enige een van hierdie 5 programme kan jy begin. Nou, wanneer jou kliënt hierdie stelsel, hierdie website hardloop vir jou 24/7, jy gaan hom bemark op die internet, op sosiale platforms faceless, waar jy nie jou gesig wys nie en inhoud skep en jy gaan leer om al daai te doen, of jy gaan hom bemark deur jou gesig te wys, soos ek verkies om video's te maak elke dag, want dit is vir my vinniger. Ek was aanvanklik angsbevange daaroor gewees, maar jy leer hoe om video's te skep, hoe om te praat, wat om te sê, wat om nie te sê nie. So jy leer absoluut om 'n bemarkingsstrategie te volg wat ons ander al klaar sukses mee gehad het. En in jou website, wanneer jou kliënte na jou website kyk en hulle besluit, terwyl jy daai middagslaapie vang, wanneer hulle besluit om by jou te koop, doen hierdie website al die werk vir jou. Nou hier is 'n enorme hoeveelheid getuienisse van mense reg oor die wêreld wat jou kliënt kan kyk. What if the life you have always imagined is just one decision away? So hier's 'n klomp wonderlike getuienisse wat jy kan kyk en vir jou kliënte kan wys. Maar wanneer jou kliënt besluit om een van hierdie programme te koop, dan en hulle klik op Join Legacy Builders Today, dan gaan dit hulle vat na die sales page toe. En kom ons sê byvoorbeeld, ek het vandag julle 'n kliënt wat besluit het sy wil inskakel by die $1400 program. So as jy klik op die $1400 program op enige, sê nou maar kliënt klik op jou website, dan gaan die website jou kliënt vat na die sales page toe. Dis net soos die Takealot of enige ander online shop. En jou sales page maak volgende oop en kyk gou wat sê dit. $1400 Legacy Builder program bundle pack, daar maak hy ook en dit sê after you purchase, you are just one step away from unlocking full access. On the following page, you'll be prompted to complete your enrollment by covering a one-time website fee of just $69. En daar is al die terms and conditions wat jou kliënt kan kyk. Daar's byvoorbeeld nou my foto en daar's al my besonderhede. Nou wanneer jou kliënt wil koop, gaan hulle die ordervorm invul, al hulle besonderhede voltooi en dan kan jou kliënt besluit om jou op 3 verskillende metodes te betaal. Die eerste ene is met PayPal. En PayPal is 'n internasionale betaalstelsel wat in partnership is met FNB. So wanneer jou kliënt jou betaal met PayPal, kan jy daai geld skuif, die US dollars, kan die sê nou maar net jou kliënt het daai $1400 betaal met PayPal in jou bankrekening in. Jy het jou eie PayPal rekening, jy gebruik FNB en jy skuif daai $1400 na jou bankrekening toe met die FNB app. Dis amazing. En binne 24 of 48 uur wys daai geld in jou bankrekening en jy kan die FNB app gebruik om dit te skuif na Capitec, Standard Bank of enige ander bank toe ook. So die volgende betaalmetode wat jou kliënt kan gebruik is EFT. Hulle kan vir jou daai geld direk EFT in jou bankrekening in en jy sit jou bankbesonderhede hier op. Dit word so ingesit op jou website. Dan die ander metode is met 'n debietkaart of met 'n kredietkaart. So wanneer jou kliënt hierdie transaksie beklink, is jy salig besig met die res van jou dag. Of jy spandeer tyd saam met jou familie, of jy's by jou 8 to 5 job waar jy alreeds werk, of jy is besig om vakansie te hou of wat jy ook al doen. In my geval, ek is met die perde besig, ek stalleer perde elke dag. So hierdie stelsel doen baie van die werk vir jou. Nou in Suid-Afrika help ons ons kliënte deur hierdie stelsel, want ek spesifiek doen Afrikaanse bemarking, so ek is altyd beskikbaar as 'n kliënt vir my wil vra of dalk 'n video call wil doen of wat ook al, en dis wat al ons bemarkers hier doen in die A-span, en jy gaan die geleentheid kry om dieselfde te doen. So dit is jou website wat vir jou werk 24/7, julle. Nou wat lekker is van hierdie is, jy het letterlik nie risiko nie. Ek gou vir julle daar wys, as jou kliënt daar klik, dan maak hy oop na die volgende bladsy toe. Jy het nie risiko nie, want hierdie kom direk in jou eie rekenings in. Die middelman is uitgeskakel. So al wat jy moet doen is, jy moet jou stelsel inplug en jy moet jou stelsel bly. So op hierdie stelsel kan jy 5 stelsels bemark. Die 1400, die 900, die 600, die 300 en die $100 stelsel. En die stelsel wat jy vir jouself aanskaf die eerste keer, alles onder daai is gratis ingesluit. Alles onder daai is gratis ingesluit. So die $1400, die bundle pack, sluit al 5 programme in. En wat lekker is daarvan is, jy het verskillende opsies om vir jou kliënte aan te bied. As jy 'n kliënt het wat droom daaroor om met die $1400 te begin vandag, maar hulle het nie die kapitaal nie. Soos ek het vanoggend 'n tuisbly mamma gehad wat toe gesê het, ek kan nou die $100 program bekostig. En ek het gesê, great, dis 'n begin. Dan gaan ons vir jou help leer om met die $100 program as 'n beginner in te kom en eers net te leer hoe lanseer jy jou besigheid. So begin onder. Sy het vanoggend ingeskakel, sy het vanmiddag al begin met haar opleiding en ek gaan nou vir jou wys hoe werk die opleiding. En nou, die oomblik as sy haar website opstel en hy's geaktiveer en sy weet hoe om te bemark en sy begin met haar bemarking, kan sy $100 transaksies begin doen. En as sy $600 transaksies in 'n maand se tyd het, het sy R10,000 'n maand verdien, maar na haar eie bankrekening. Nie 'n middelman wat vir haar geld uitbetaal nie. So dit is jou eie aanlyn besigheid wat vir jou werk in die agtergrond. So julle, dis 'n heerlike, heerlike geleentheid en jy leer stap vir stap om hierdie op te stel, jy leer om dit te bemark. Nou, wanneer jy die stelsel koop, kom ek wys gou vir jou die volgende stap. As jy vanaand besluit, jy gaan byvoorbeeld die $1400 of die 900 of kom ons sê die $100 stelsel koop, wat is jou volgende stap? Die eerste stap gaan wees dat jy koop dit by jou bemarker. Nou onthou nou, jou bemarker ontvang jou betaling. So as jy vandag besluit, soos die vroutjie vanoggend, as jy 'n $100 program vandag koop, dan gaan jy dit koop by jou bemarker en daai totale $100 wat omtrent so 1600 is, gaan in jou bemarker se bankrekening in. Nou, ek onthou, ek het in September 2024 al reeds, so hierdie September is dit 2 jaar wat ek al in die besigheid is, toe koop ek die $900 program by 'n vroutjie met die naam Mariana Miller. En daai nag het ek nie geslaap nie, want ek het al betaal 7 uur daai aand, nadat ek eers al my naels afgekou het van senuwees, toe koop ek die $900 program by haar en ek het gekies om nie met PayPal te betaal of 'n debiet of 'n kredietkaart transaksie te doen nie. Ek het verkies om 'n EFT te doen, want ek het gedink, oh my word, as hierdie verkeerd loop, dan kan ek dit reverse of ek kan bank toe gaan of ek kan So ek het toe nou die geld vir haar ge-EFT. En daai aand toe ek nie kan slaap nie en ek lê so wakker in die nag, ek sal nooit vergeet nie, toe dink ek, ten minste het ek nie hierdie geld oorbetaal aan 'n maatskappy nie. Ek het dit oorbetaal aan 'n regte persoon wat daar is vir my, wat ek kan bel, wat ek mee kan gesels en wat my hand gaan vat en die pad saam met my gaan stap. En dit het presies so gebeur. So Mariana het daarna my mentor geword, my hand gevat en saam met hierdie pad geloop. Sy was 'n newbie wat ook nog begin het, maar ek en sy het groot maats geword en ons is vandag nog maatjies en is amper 2 jaar later. So hier's die lekker deel hiervan. Wanneer jy hierdie stelsel koop, dan koop jy dit by 'n regte persoon wat jou gaan mentor, wat die pad saam met jou gaan stap en 10 teen 1 ook jou vriend of vriendin gaan word. En dis hoe ons uitgekom het by 1600 bemarkers binne in ons Afrikaanse klaskamer. En wat 'n wonderlike voorreg, want ons ken mekaar en ons maak nuwe vriende. Wanneer jy dan klaar jou stelsel gekoop het by jou bemarker, die volgende stap, dan het jy 'n registrasiefooi. Nou, dit is 'n once-off fee wat jy vir Michelle betaal. Hoekom? Want kom ons kyk gou-gou. Toe ek die $900 program gekoop het by Mariana Miller en ek het die geld aan haar oorbetaal, wat kry Michelle? wat hierdie fantastiese stelsel vir ons gebou het, wat kry sy? My $39 registrasiefooi gaan na Michelle toe. So, dis haar geldjie. So die tweede stap om my aanlyn besigheid op te stel, is dan nou om daai registrasiefooi te betaal op die stelsel, op die stelsel. En baie keer as jy online op die webwerf koop, gaan die webwerf jou sommer dadelik na die volgende stap toe vat. Hy gaan jou lei, dis als automated, net soos met die ander online applications, waar jy die $39 registrasiefooi gaan betaal en die stelsel gaan die stelsel vir jou oopmaak en dit aan jou aflewer. Volgende oomblik gaan jy inlog in die Kajabi in die Legacy Builder program se training portal in en ek gaan hom nou vir jou wys. Nou, dis baie lekker. En onthou, jy het jou bemarker op standby, so as jy sukkel, kan jy gou bel of WhatsApp en sê, hoorie, ek het die verkeerde knoppie gedruk. Ek sukkel nou. Jou bemarker gaan jou daardeur help. So jy's nooit vir 'n oomblik alleen nie. Maar kom ek wys gou vir jou. So hierdie is jou kliënte website. En as jy sukkel om hom op te stel, want begin het, help ons jou gewoonlik, ons het 'n klomp mense, Afrikaanse mense hier in Suid-Afrika, wat ons kry om jou te help om jou website op te stel. Jy kan dit self doen, maar ons maak ook iemand beskikbaar om jou te help as jy sou voel jy het daai ondersteuning nodig. En daai persoon kan inkom en jou hele stelsel vir jou opstel. Jy hoef niks self te doen nie. So jy hoef nie daaroor bekommerd te wees as jy nou teen hierdie tyd angstig raak nie, want ek het aan die begin. Nou die volgende stap wanneer jy jou besigheid opstel, is dat jy gaan dan inskakel by die Digital Growth Community. En die Digital Growth Community is Michelle se training portal op Kajabi, sy opgestel het, waar jy al jou opleiding by Michelle elke dag kan kyk in die vorm van kort e-learning lesse in jou eie tyd. So ek het in die begin gedink, oh my word, gaan ek nou soos elke aand 7 of 8 uur 'n klas moet loop? Nee, jy hoef nie. Jy kan dit doen absoluut in jou eie tyd. So hier is die Kajabi en ek wil gou vir jou wys hoe lyk al die produkte. Nou, hierdie is nog die vorige version se Kajabi. Ek het in die ou tyd So kom ek kyk gou, hier is al die programme. Nou, daar is die Legacy Builder program net daar. Ek gaan hom gou vir julle demonstreer. Dis die $900 Legacy Builder program. So hier is al my programme. Daar's ekstra modules, daar's 'n exclusive bonuses. En in exclusive bonuses, ek wil gou vir julle wys as ek hom gou vir julle oopmaak. Kyk gou hoe interessant is hierdie. Binne in exclusive bonuses is daar, hier's 'n klomp goed. Daar is 200 digital product ideas. Nou baie mense dink wanneer jy hierdie stelsel vir jouself koop, jy koop hom die eerste keer en jy koop hom net een keer en jy kry herverkoopregte waar jy hom kan verkoop soveel keer soos wat jy wil en raai wat? Elke keer as jy hierdie stelsel herverkoop, kry jy 100% profijt. Oh my word. So hoor gou hierdie mind-blowing gedagte. Ek het die Legacy Builder program gekoop vir $900 in September 2024. Hierdie September is dit 2 jaar gelede. Ek het hierdie $900 stelsel, ek gaan moet tel, ek weet nie hoeveel keer nie, maar ek het al oor 'n miljoen rand in inkomste gegenereer, en ek is baie naby aan my tweede miljoen rand in inkomste. En hierdie sê ek nie om te spog nie, ek sê dit in absolute nederigheid, want ek het totaal en al gebid en vir Abba Vader gevra om vir my 'n finansiële deurbraak te gee, want ek was in groot finansiële moeilikheid. En ek het nie gebid vir 'n miljoen rand nie, ek het net gebid vir 'n oplossing. Maar min het ek besef dat hierdie plan wat ek gaan kry, gaan vir my 'n deur oopmaak om 'n groter inkomste te genereer en my eie salaris te bepaal. Want die ding is, as ek vier $900 sales het in 'n maand, of enige iemand wat die $900 produk bemark, dan het ek al klaar $3600 gemaak. Dit is in Suid-Afrika 60 000 rand. So dis 'n enorme bedrag geld. En ek wil gou praat oor baie mense voel allergies of hulle raak ontsteld as hulle hoor jy moet 'n produk oor en oor verkoop. En ek gaan gou vir julle verduidelik, hulle is so verkeerd en ek wil vir julle sê hoekom is hulle so verkeerd. Want enige digitale produk verkoop jy oor en oor. As jy 'n game gecreate het, sê nou maar jy het 'n game app design. Jy gaan daai game een keer gaan verkoop op die internet en jy gaan hom 20 000 keer verkoop en 1000 mense gaan hom verkoop. Dieselfde game. So enige digitale produk verkoop jy oor en oor en oor. So baie mense kry nie hulle gedagte rondom daai daai konsep nie. Maar dis omdat ons net nog nie die digitale wêreld verstaan nie. In die digitale wêreld, alle digitale produkte word oor en oor verkoop, soos daai e-boek wat jy gecreate het. So jy kry herverkoopregte op hierdie stelsel en jy verkoop hom oor en oor. En ek wil julle gou sê hoekom verkoop ek hom oor en oor? Al vir die amper 2 jaar lank, en hoekom het ek soveel inkomste gegenereer? Want toe ek sien hoe dit my lewe en almal wat in die A-span is se lewens verander, hoe meer ek sien hoe mense se lewens verander, hoe meer passievol raak ek oor dit en hoe meer produkte het ek verkoop aan die einde van die dag. Want ek glo in hierdie produk en ek weet dat wanneer jy leer om hierdie reg te doen, maak 'n nuwe wêreld vir jou oop waar jy in beheer is van jou eie geldsake en waar jy vir die eerste keer ooit, waar Abba Vader vir jou meer kan voorsien, want jy het nie 'n kontrak geteken met 'n salaris van R20 000 'n maand nie. Hier het jy onbeperkte voorraad en jy het onbeperkte inkomste julle. En dis die verskil tussen hierdie en 'n gewone loopbaan. So 'n kantoor met 'n baas en 'n paycheck gaan my nooit weer sien nie, want dis 'n nuwe wêreld. Nou, in hierdie bonusseksie is daar 'n klomp goed vir jou. 200 digital product ideas, want jy kan digitale produkte skep soveel soos wat jy wil. En daar is 200 idees wat jy kan gebruik. En jy kan jou eie digitale produk saam met hierdie stelsel verkoop en verkoop saam met die stelsel. The sky is the limit. Kyk gou, hier is 'n 30-day market strategy. Daar is mindset, message, marketing to your first million. Michelle gaan vir jou wys hoe om jou eerste miljoen rand te maak. En moenie dink is onmoontlik in Suid-Afrika nie. Hier sit ek en ons 30 ander bemarkers in Suid-Afrika wat al oor 'n miljoen rand in inkomste gegenereer het. Ons het 2 weke terug die 30ste een aangekondig. Dan is daar your Invisible Empire faceless marketing, waar jy gaan leer hoe om jou produkte te bemark sonder om jou gesig te wys. So as jy vanaand na hierdie kyk en jy dink, "Oh my word, ek wil tog net nie video's maak soos al die ander nie." Jy hoef gelukkig nie. Daar's jou faceless marketing net daar. Dan het jy jou Invisible Empire faceless brand. Daar's 'n Canva crash course daarin, how to create a Canva account, introduction to Canva. En dan, joh, julle, dit is 'n nuwe wêreld maak vir jou oop. So daai is net die bonus section. Maar kom ons gaan gou daar uit en hoe begin jy met jou basiese? Dan is daar 'n certification. Jy kan 'n certified reseller word deur daai kort kursus te gaan doen en dan kom ons klik gou-gou op die Legacy Builder program. Dis die $900 program. Kom ons klik gou op hom en wanneer hy oopmaak, daar begin jou nuwe lewe. Letterlik jou nuwe lewe. Want jy gaan by Michelle leer en heel bo, click here to get started, start here. Jy gaan by Michelle leer hoe om in die online space nou te begin om jou besigheid op te stel. Daar's jou eerste 6 lesse. En kyk gou hoe oulik is dit. Welcome to Legacy Builders Program. Daar's community guidelines. What to expect? Wat kan jy verwag nou? What is passive income? The winning mindset and the 2-hour workday. Want onthou, ons volg, ons leer om 'n 2 ure werksdag te volg. En aan die begin het ek gedink dis crazy. Hoe volg jy 'n 2 ure werksdag? Maar jy leer hoe om effektief te werk sodat jy 'n 2 ure werksdag kan volg. Nou, jy kan kies, jy kan meer as dit ook spandeer. Op hierdie stadium waar ek nou is, spandeer ek baie meer as 2 ure party dae, want dit is vir my lekker en ek het 'n ekstra inkomste stroom ook vir myself geskep waar ek klomp ander goed ook doen. Maar jy kan dit doen in 2 ure 'n dag en dan het ek daai dae wat ek afvat en dan spandeer ek 'n halfuur en ek gaan die hele dag saam met die familie kuier en ek doen dit gereeld, want my stelsel doen die meeste van die werk vir my en my bemarking is uit daar buitekant in die wêreld. Onthou, ons bemark internasionaal en my kliënte gaan my sien, maar ek kan agter die skerm saam met my familie kuier en geld maak in dieselfde asem. So hier is 'n hele totale kursus vir jou waar jy alles gaan leer wat jy nodig het. Dan het jy, kom ons kyk gou, how to launch, die launch kit vir your online business, hoe om jou besigheid te lanseer. Daar's jou website setup, hoe om jou besigheid op te stel. Daar's to start creating your empire, marketing and social media, TikTok shop and UGC, passive daily pay blueprint, discovery, how to attract your ideal client. So jy het letterlik alles tot jou beskikking om suksesvol te wees. En ek kan nou eerlik my hand opsteek en sê, as 'n plaaskind wat op die plaas hier in Limpopo bly, Het hierdie vir my geleer om myself te help in die online space en om ook 'n inkomste te genereer, en ek is verskriklik dankbaar teenoor Michelle O'Neil. Nou, ek gaan eers gou vir julle voorstel aan André van Niekerk, en ek is vreeslik jammer my slideshow werk nie. Julle, ek weet wat het ek daar verkeerd gehad nie, maar ek gaan volgende keer opmaak daarvoor. Maar ek wil julle gou voorstel aan iemand wat baie spesiaal is in ons Afrikaanse klaskamer. Sy naam is André van Niekerk en hy is 'n digitale bemarker, en ek gaan laat hy so 'n bietjie meer van homself vir julle vertel. André, ek sien vir jou, ek is so bly jy's hierso. Dankie Renet, dit is my voorreg om hier saam met julle te wees. Baie dankie dat ek saam met julle kan kuier en dankie vir die uitnodiging. Oh, nou oorhandig aan jou, dan gaan ek nou 'n bietjie stil bly. Vertel vir ons so 'n bietjie van jouself, en ek weet jy het 'n amazing storie. Renet, ek is André van Niekerk en ek is ampertjies nou 1 Junie sal ek 64 jaar oud wees. En ja, so 4 jaar gelede het iets geweldig met my gebeur wat vir my gedwing het om 'n ekstra aanlyn inkomste te soek. Nou, ek het nooit gedink dit sal gebeur nie. Ek was die gesondste mens op die aarde. Ek wou nie eens 'n mediese fonds uitneem nie, want ek was die sprekende toonbeeld van lopende gesondheid gewees. Ek kon 100 push-ups doen op 60, nog vinniger as 'n ouetjie van 30 jaar oud. Jy weet, en toe gebeur dit. Een oggend staan ek op en ek het 'n groot probleem. Daar's fout. Ek het 'n bloedklont ontwikkel in my linkerbeen en my linkerbeen word geamputeer reg bokant in die middel van my bobeen. Daar verloor ek my linkerbeen. En nou moet ek dadelik kompenseer. Ek kan nie meer my werk doen nie. Ek kan nie my inkomste is daarmee heen. Ek is 'n persoon wat fisies gewerk het. Ek was afhanklik van my liggaam. Wat gaan ek nou doen as 'n gestremde mens oornag waarmee ek geld kan maak? Anderste was my voorland 'n SASSA en iemand se buitekamer gewees. Maar ek het geweier om dit te aanvaar. En ek het net besluit ek gaan soek. En ek het begin soek en soek en soek en ja, ongelukkig, ek was een keer ook het slagoffer van 'n scammer gewees en ek het geld verloor in my eerste soektog, en daarom verstaan ek hoekom mense so verskriklik skepties is en bang is om hierdie stap te neem. Ek weet, ek was daar gewees. Maar ek wil vandag vir die mense sê, hierdie is die mees wonderlikste, amazing geleentheid wat my pad langs kon kom. Nou ek wil graag vir julle vertel hoe dit gebeur dat ek betrokke geraak het en by die Legacy Builder program begin het. Ek het begin soek en toe kom ek op Renet af. En ek was heeltemal, nou Renet moet nou haar ore toedruk. Daar waar sy is, moet sy nou 'n bietjie haar ore toedruk. En ek het gedink, okay, ek gaan nou hierdie dame kontak. Maar ek weet hoe's hierdie bemarkers. Ek ken hulle. Hulle is almal sulke gladde bek bemarkers en as jy hulle gekontak het, gaan hulle binne in die eerste 10 minute probeer om 'n program aan jou af te smeer. Nou, weet jy wat, hoe aangenaam was ek toe nou verbaas toe ek nou met Renet begin praat en ons begin gesels. Ons het amper 'n uur gesels en toe het ons nog nie by die besigheid uitgekom nie. Ons het gesels oor haar perde en ons het gesels oor die Here en ons is albei kinders van die Here en dit was so aangenaam gewees om met haar te gesels. So daarom wil ek net vir julle sê, toe's ek nou heeltemal verbaas, maar ek het een probleem gehad. Na sy my alles vertel het, toe sê ek maar Renet, ek het net een probleem. Ek het nie eens die geld om die goedkoopste program te koop van hierdie Legacy Builder program nie. Ek het dit. Nou hoor jy, daai as bemarkers hoor ons baie. Ons kry dit baie. Man, ek stel belang. Ek sal regtig hierdie wou doen. Maar ek het net nie daai geld om te kan begin nie. Ons kry dit baie. En dit was my antwoord vir Renet ook. Renet, ek het nie die geld nie. Ek kan nie begin nie. Nou weet julle wat het sy vir my gesê? Sy sê, André, maar jy weet mos van beter man. Jy was 'n pastoor gewees. Gaan na jou hemelse Vader toe en dan gaan jy op jou een knie wat jy oor het en dan bid jy en dan vra jy vir die hemelse Vader, as dit sy wil is dat jy hierdie moet doen, dat hy vir jou die geld moet gee om hierdie te doen. Weet jy wat? Ek het nou maar gedink dis soos Gideon, ek gaan my velletjie so uitsit. Dis my Gideons velletjie. As die Vader my help en ek kry daai geldjie, dan weet ek ek moet hierdie doen. En as ek nie die geld kry nie, dan gaan ek het. Nou weet julle wat, ek het die Vader gebid, ek het die Here gebid en gesê, Here, ek wil nie die kleinste programmetjie hê nie. Daai tyd was die $900 program nog die grootste een gewees. En dankie vir al die hande klap en hartjies, ek waardeer dit so julle. En daai tyd was die $900 die grootste. En wat ek toe doen is, ek bid die Vader en ek sê ek wil daai een hê. Nou ek wil vandag vir julle 'n ding vertel. Nou moet julle my redenasie hoor, hoe ek nou geredeneer het oor hierdie hele storie. Ek sê toe, maar ek wil nie die kleinste program hê nie. Want weet jy wat? As jy nou vir die Here 'n teelepel gee en jy sê vir hom seën my met 'n teelepel, gaan hy vir jou teelepel seëninge uitskep. Maar as jy vir hom 'n skopgraaf of 'n emmer gee, gaan hy vir jou skopgraaf of emmers vol seëninge gee. En ek wou daai $900 program gehad het, want dis die grootste een. Dis die een waarmee die Here my die meeste kon seën. Ek het nie die geld gehad nie. Maar ek het gebid. En 2 weke later, toe maak die Here dit vir my moontlik om die $900 program te kan kry. Ek kon toe begin met die $900 program. En ek gee vir die Here al die eer daarvoor. Nou weet julle wat? Ek het hierdie geld. Ek het begin en in die begin het dit swaar gegaan, want ek wou nie my training doen nie. Jy sien, ek was baie slim geweest. Ek was so een van daai ouens wat gedink het, man, kyk, ek weet hoe om hierdie te doen. Ek was 'n pastoor, ek het 2 keer gepreek op 'n Sondag. Ek kan hierdie ding doen. Ek gaan R60 000 met my eerste maand maak. En daai eerste maand, toe maak ek niks nie. En toe is ek kwaad. Want toe is daar 'n mooi dame wat omtrent dieselfde tyd saam met my begin het. Haar naam is Lenies, miskien is sy op die webinar vanaand. En sy het baie geld gemaak. Sy het amper 60 000 en 80 000 gemaak. En weet julle, ek was nie jaloers nie, maar ek was kwaad geweest. Ek het gesê, nou weet ek hoe hierdie program werk. Ek weet hoe hierdie ding werk. Hy is 'n mooi girl. Sy kan ys aan 'n Eskimo verkoop. Wie gaan by 'n lelike ou man soos ek met een been gaan by my met al my plooie? Wie gaan by my 'n program koop? En weet jy wat, ek het dit vir Renet ook gesê. Ek sê nee Renet, ek dink ek wil ophou. Ek gaan nie aangaan met hierdie nie. En Renet sê vir my, Andre, jy maak 'n groot fout. Sy sê, hoe lyk jou training? Sê ek, nee, ek het tog niks training gedoen nie. En sy sê, gaan terug en gaan doen jou training. En weet julle wat? Ek het maar die minste geword en teruggegaan en my training gaan doen. En toe kom ek agter ek weet nie so baie soos ek gedink het ek weet nie. En hierdie mense weet eintlik 'n bietjie meer as ek. En weet julle wat? Toe begin die sales ook inkom. En daar ewe skielik is daar ook sales. Ek is dankbaar vir elke sale wat ek maak, want ek wil vir julle iets wys. Sien julle hierdie wat ek hierso het, as ek hom so kan hou? Dit is my protese. Dit is my kunsbeen. Nou hierdie kunsbeen, wil ek vir julle sê, weet julle wat kos 'n goedkoop kunsbeen? 'n Goedkoop kunsbeen kos om en by R300 000. Nou die een wat ek voor werk, wat ek moet hê, kos R1.3 miljoen. Dis wat hy kos. Mense sê, maar dit kan nie wees nie. Soveel soos 'n huis, soveel soos 'n bakkie. Mense, dis wat dit kos vandag om krepeel te wees. Dis geweldig duur. Ek wil vir julle sê, ek kon dit nie glo nie en ek wou nie in 'n rolstoel bly sit nie en ek het probeer loop met krikke en ek het vir julle vertel ek het my amper doodgeval met daai krikke en ek sê ek moes 'n kunsbeen kry. En die goedkoopste wat ek kon kry was 'n R300 000 se kunsbeen. En elke rand en sent wat ek met hierdie program maak, help my in my droom om te kon loop. Hierdie is antwoord op gebed. Geld wat die Here vir my gegee het deur hierdie Legacy Builder program. Nou hierdie kunsbeen, hierdie gedeelte hierbo, daai wat ons noem hom die socket. Hy moet elke 9 maande vervang word. Dan kos hy R70 000 om hom elke 9 maande te vervang. Net die kous wat jy aantrek voor jy jou protese opsit. Daai gedeelte daarso, daai ons noem dit die liner. Hierdie liner kos R14 500 per slag en jy moet hom op omtrent elke 9 maande moet jy hom vervang. En as jy 'n baie baie goeie knie wil hê dat jy normaal kan loop soos 'n normale mens, daai kniegedeelte daar, 'n goeie kniegedeelte kos jou R400 000. En dan is daar nog die voetgedeelte wat jy moet betaal. Daai voetgedeelte, hy het 'n voet binne-in wat lyk soos 'n mens se normale voet. Hy kan flex ook. Hy kos van 150 000 tot 200 000 rand as jy 'n goeie een wil hê. Nou mense, daarom is ek so dankbaar dat ek hierdie kan doen. En weet jy wat? Die Here is baie goed vir my. Elke dag is ek besig. Ek doen my 2 ure werk. Ek's consistent en ek maak my sales. Ek maak goeie sales. Renet is ook bewus daarvan. Gister het ek 'n $1400 sale gehad wat R23 000 werd was. Daar's net so 'n bietjie meer as R23 000 in my bankrekening inbetaal gister. Dit was nie slegte geld vir 'n 2 ure se werksdag nie, nê? Dis meer as wat baie mense maak in 'n maand. Nou ja, ek het gister ook 'n kliënt gehad. Renet, het ek nog 'n bietjie tyd oor? Kan ek nog so klein bietjie praat? Asseblief ja, Andrei, en ek het my slideshow reg en ek het jou twee fotootjies ook reg. Nou gister, dankie Renet, gister, sien julle daai twee mensies wat op daai slide show is? Dis Brenda en David Goosen. Hulle bly in Botswana. Nou as jy kan sien, elkeen van hulle het ook 'n been verloor. David het sy been verloor onder die knie en Brenda het haar been verloor soos myne, reg bo aan die bokant. En hierdie twee mense het my gister gekontak en gevra, "Andrei, ons stel belang, ons wil ook hierdie doen." En toe ek vir hulle al die inligting deurgee, toe sê hulle ook vir my dieselfde. Toe sê hulle, "Andrei, ons het net nie daai geld nie. Ons kan dit nie betaal nie." Sê ek, "Maar weet julle wat? Ek het vir julle goeie nuus. Ons het 'n baanbreker $10 program wat jy gaan jou net $10 kos. Dan kom jy in die aanlyn klaskamer in en jy gaan 'n link kry. En as jy daai link versprei, elke persoon wat inkoop op jou link in daai klaskamer, gaan jy $5 voor kry. Jy kan tot en met enigiets van R1600 tot R8000 per maand so maak. En dit kan vir hulle help om in te koop in hierdie program. Nou as jy kan kyk daar, hulle was twee imposante besigheidsmense gewees. Hulle het 'n goeie besigheid gehad, 'n baie goeie lewe. En toe hierdie rampe hulle tref, hy het sy been verloor in 'n motorfietsongeluk en sy het haar been verloor toe sy geval het, toe sy haar mammie wou help om te stort in die stort en sy het dit beserings in haar been opgetel. Na 7 keer wat haar been geamputeer is, al hoër en hoër, het hulle hom toe tot heel bo geamputeer. Nou, hulle bly op die oomblik in Botswana. En jy kan sien daar hulle bly in 'n sinkhuisie. Maar kyk hoe netjies is hulle huis. En dis mense wat baie baie meer gewoond was, baie meer sukses bereik het. Nou jy moet net onthou, die Satan beplan vir ons elkeen 'n dag van onheil. Maar ek dank die Here, as ons sy kind is en hy beskerm ons, dan sal daai dag van onheil ons nie tref nie. Maar ek sê altyd, hoekom maak voorsorg? Kry daai tweede stroom van inkomste. Moenie onkant gevang word in die lewe nie. Brenda en David en ek wat amputees is, kan hierdie besigheid doen. Want ons het net ons selfoon nodig, 'n Wi-Fi verbinding en 2 ure per dag en ons kan net so kompeterend werk soos enige jong persoon wat hierdie besigheid doen. En sy is so opgewonde oor hierdie besigheid, oor daai $10. Sy sê, "Andre, ek sien die potensiaal in hierdie besigheid. Ek sien wat hierdie besigheid vir my kan doen. Dit kan my help om by die groter pakkette uit te kom." Sy sê, "Ons is besigheidsmense. Ons verstaan besigheid." Sy sê, "Ons gaan definitief hierdie ding doen en ons gaan voluit met hom gaan." Sy sê, "En ons gaan ons opwerk tot ons by die hoogste bundle pack program uitkom." Sy sê, "Hou ons dop. Ons gaan werk. Hierdie ding gaan ons doen." En sy is so dankbaar vir hierdie geleentheid wat hulle het. Nou daarom wil ek net sê, Renet, julle maak vir die mense baie baie deure oop. Hier is twee mense wat wat geen kans het om enige ander werk of betrekkinge te kry nie, maar jy het vir hulle 'n goue geleentheid oopgemaak met jou baanbreker. Baie dankie, Renet. Julle, as ek nou na hierdie foto kyk van hierdie twee dierbare mense, dan kry 'n ou eintlik hoendervleis as jy Andrei, al drie van julle, om net een been te hê. Weet ons wat elke dag kan rondhardloop op twee bene, ons sal nooit ooit verstaan hoe dit voel om een been te verloor nie. Ons sal dit nooit verstaan nie. Al wat ons kan doen is net om dankie te sê en te waardeer dit wat ons het. So, jog, Andrei, jy is 'n baie groot motivering en so groot inspirasie. En ons wil vir jou ook dankie sê vir jou wonderlike gesindheid en daai voorbeeld wat jy stel in jou gesindheid. Dankie, Andrei. Renet, baie dankie dat ek so vinnig kon gesels met julle. Ek waardeer dit geweldig. Baie, baie dankie en dankie vir almal wat saam geluister het. Dis miskien nie altyd te lekker om te luister na die storie van 'n ou afbeen nie, maar ek wil net vir almal sê, ek het ook nooit gedink ek sal 'n afbeen hê nie. Ek het nooit eens gedink ek sal die voorpunt van my pinkie verloor nie. En daar gebeur die onverwagste en ek is so dankbaar vir hierdie tweede stroom van inkomste wat ek vandag het, want vandag bly ek in my eie huis, ek ry met my eie motor, ek het my eie meubels en ek skuld niemand niks nie, net omdat ek hierdie ook kan doen. Baie, baie dankie. Dankie Andrei. Sjog, baie, baie dankie. Jo, dis baie motiverend. Ons het so baie om voor dankbaar te wees. Julle, ek het my slideshow weer aan die gang gekry. Ek kan nou daarom vir julle die syfers wys. So, jy verkoop 'n produk wêreldwyd, net soos wat Andrei daarso sê, want sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword. Op TikTok en Facebook en Instagram kan jy bemark. En jou verkoopsproses is outomaties soos wat ek nou vir julle gewys het. Jy bepaal jou eie inkomste, want jy hoef nou nie meer vir 'n salaris te werk op maandeinde nie. Nou verdien jy per transaksie, soos Andrei ook verduidelik het. En daar is die verskillende programme wat ons gebruik. Ons het die $1400, die 900, 600, 300 en die $100 ene, en dit is jou produk wat jy kan verkoop in die digitale wêreld. Nou, soos ek nou gesê het, jy kan ook jou eie produk skep en jy gaan leer as jy die behoefte het om dit te doen, of jy kan hierdie produk bemark. Jy kry 100% profijt en dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Alles is klaar vir jou gedoen. Jy moet basies net inplug en play. En die rede hoekom ons so passievol is hieroor is, jy het daai kans om jou eie lewe te verander wanneer jy hierdie gebruik. So, jy hoef nie tegnies te wees nie, jy hoef nie opgeleid te wees nie, jy gaan leer om dit te doen, stap vir stap in die e-learning soos wat ek vroeër vir jou gewys het, want ons het twee klaskamers, ons het Michelle se Engelse ene wat het 60,000 mense het, en ons het nou 'n bietjie meer, ons is 1600 nou in die Afrikaanse ene. So, wat kry jy ingesluit en wat het jy nodig? Jou stelsel wat die produk gaan wees, jou website, en al drie daai vorm die Legacy Builder program. So, daar is jou website, jou outomatiese stelsel, jou e-learning program en jy het 'n lewenslange ondersteuningsprogram waar jy elke dag 'n stukkie opleiding kry wat letterlik jou hand vat en die pad saam met jou stap. En dit is die Legacy Builder program. Dis wat jy alles ingesluit kry saam met die Legacy Builders program. Nou, dis twee komponente. Die twee komponente wat ek nou vir jou gewys het. Aan die een kant het jy jou website vir jou kliënte en aan die ander kant het jy jou Kajabi met jou opleiding op en jy het jou interaktiewe program of jou skoolklaskamer waar jy elke dag ook kan inskakel. Nou, jy gaan leer om soveel inkomstestrome te skep soos wat jy wil. Daar's 'n hele klomp goed wat jy kan doen om ekstra inkomstestrome te skep en ook jou eie produkte. Is dit 'n piramideskema julle? Nee, dit is nie, want jy bemark jou eie produk op die internet saam met die Legacy Builder program as jy wil, maar dis 'n maatskappy wat vir jou kommissie uitbetaal waar jy mense werf nie. En baie mense vra oor SARS. Jy kan dit as 'n tweede inkomste verklaar. Meeste bemarkers doen dit in hulle eerste jaar. En wanneer jy dit verklaar as 'n tweede inkomste, daar's 'n klompie persoonlike uitgawes wat jy kan aftrek omdat jy dit doen in jou persoonlike kapasiteit van al jou persoonlike goed af. Jy kan by Wi-Fi aftrek as 'n uitgawe, jy kan jou selfoon aftrek. Baie mense gaan selfs, dit sit 'n klompie ander goed daarby. Enige goeie plaaslike boekhouer gaan vir jou wys hoe om dit te doen, maar jy kan uitgawes aftrek sodat jy aan die einde van die dag minder belasting betaal op daai bedrag en dis heeltemal wettig om dit so te doen. So jou plaaslike boekhouer gaan vir jou mooi in detail verduidelik en moenie vergeet van ChatGPT nie. Ek het nou die dag vir interessantheidsonthulwe het ek gou-gou ge-ChatGPT en vir hom gevra, as jy digitale bemarking doen volgens SARS se reëls, hoe moet jy jou belasting verklaar? En raai wat julle, ChatGPT sê vir jou presies hoe jy jou eie belasting kan doen. En ons het ook volgende week het ons 'n klas wat ons aanbied, ons iemand gaan hê wat ook daaroor praat. Maar dis eintlik baie maklik en jy kan jou belasting self doen. Jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt, nê? Nee? En later leer jy om verder uit te brei. Nou, ons het 1600 mense hier in ons klaskamer soos Andrei verduidelik het. Alles is klaar vir jou gedoen. Jy moet basies net inskakel. Hoekom is daar nie risiko nie? Want jy het nie 'n uitgawe nie en jy het ook nie 'n maandelikse subskripsiefooi nie. So, jy kan letterlik nie geld verloor nie. Jy kan net jou opstelkostes verloor wat jy gebruik het. Jy gaan een keer jou besigheid opstel. Maar as jy in plug and play en daai eerste sale doen, gaan jy nie jou geld verloor nie. Marika Ellis het hier in April maand R69 000 gemaak en Karina Johnson het in April maand R108 000 gemaak. En dis wat ons kan doen. Dis soos Andrei gesê het, hy het daai $1400 transaksie gehad gister. So geen ondervinding nodig nie. Dis 'n hele klaar vir jou opgestelde aanlyn program en jy kan enige een van daai 5 programme kies om mee te begin. Nou kies jy die stelsel vir jou droominkomste wat ook al vir jou gaan werk. Jy kan begin met die $1400 wat vir jou R23 000 transaksie sal gee. Jy kan begin, dit is die bundle pack wat ek nou vir jou gewys het. As jy 4 kliënte het op hom, kan jy al klaar R92 000 'n maand se inkomste genereer. Jy kan die $900 ene gebruik om mee te begin. Met een transaksie het jy R15 500 wins. Daar het jy oor die 250 e-learning lesse en as jy 4 kliënte inskryf op hom, het jy al klaar $3600 verdien en 'n R60 000 se inkomste. Dan het jy, soos ek nou gesê het, daar's 30 mense in Suid-Afrika wat al oor R1 miljoen in inkomste gegenereer het. Hoe kom jy uit by R1 miljoen? Kyk gou hoe interessant is hierdie. As jy $700 programme verkoop elke maand, het jy 3000 6300 profijt. Dit is 'n R100 000 se profijt maal 12 maande en jy het R1,2 miljoen in inkomste. Kyk gou daar. En dis hoe baie van ons by R1 miljoen uitkom. Nou, die $600 program is ook 'n opsie. Dis 'n R10 000 se transaksie en as jy 4 kliënte het met hom, dan het jy 'n R40 000 se inkomste vir daai maand. Dan het ons die $300. Ja, as jy $300 transaksies wil hê, jy het twee inkomste strome, dis die blueprint, en vier van daai transaksies het jy 'n $1200 profijt, dis 'n R20 000 inkomste vir daai maand. Dan het ons die kleintjie, dis die $100 wat ideaal is vir beginner en met hom, dis die launchpad, as jy 4 kliënte het op die $100, het jy al klaar $400 profijt en dis 'n 7000 inkomste. Hoekom praat ek van 4? Ek sê altyd vir die beginners, mik om een sale 'n week te hê, 4 'n maand. Een sale 'n week, 4 'n maand en dit sit jou in daai posisie. Later aan gaan dit groei want jy gaan later al hoe meer inkomste genereer. Ek is nou in my tweede jaar en ek is op 'n plek wat ek amper elke dag 'n sale het. En dit groei. En dis wat jy jou besigheid groei. So jy koop nie net 'n kursus nie. Jy koop 'n stelsel, 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te bou soos wat jy wil. So, hoe begin jy julle? Jy gebruik die program gratis. Jy het nie 'n maandelikse uit nie, maar jy koop jou program eerste, dan registreer jy met jou $39. Die groot $1400 program is dit 'n $69 een keer. Dan koop jy jou domein op GoDaddy om jou website te host en daai is jou 3 stappe om te begin met jou besigheid. Nou, as jy jou eerste sale het, maak jy jou geld terug. Ek sê altyd dis jou doelwit. Maak daai eerste sale sodat jy jou geld terug kan maak en van af het jy skoon profijt vorentoe. Skoon profijt vorentoe. So jy bepaal jou eie droominkomste. Ek het meer effort ingesit in daai eerste ruk. Ek het ingeduik my opleiding in, gesukkel in die eerste rukkie, maar toe ek het verstaan. Hoekom, die rede hoekom ek dit gedoen het is want toe ek hoor dat ek my eie inkomste bepaal en dankie tog ek is nie meer by 'n salaris met 'n ceiling op nie, toe maak dit vir my soveel sin, julle. Jy kan met 'n kleiner program begin en jy kan altyd later upgrade deur net die verskil in te betaal. Dis so eenvoudig. Nou as jy nou na Andrei geluister het en jy voel opgewonde, hy het so sterk getuienis gelewer, maar jy voel vanaand, ek wonder of hierdie vir my gaan werk. Dit werk vir Andrei, dit werk vir Renet en vir al die ander mense ook in die Legacy Builder program, maar gaan dit vir my werk? Daar's 'n opsie vir jou. Kom kuier in ons klaskamer, soos Andrei nou genoem het. Jy kan in ons klaskamer die baanbreker kursus kom doen wat Andrei van gepraat het, wat die ander twee, daai dierbare twee mense in Botswana ook doen. As jy nie nou die inkomste het om vir jou stelsel te koop nie, kom in vir 'n 7 dae free trial. Jy kan 7 dae gratis in ons klaskamer kom spandeer. Dan kom doen jy die baanbreker kursus. Jy gaan daar leer hoe werk hierdie, wat is passiewe inkomste, wat is digitale produkte en bemarking, hoe werk die verkoop, wat is die Legacy Builder program, die 5 inkomste strome, die 2 ure werksdag, sosiale media en skep jou eie produkte. Dis 'n kort kursus wat vir jou al hierdie gaan leer en jy kan dit doen in 'n 7-day free trial. Maar dit raak nog beter as dit. In daai 7-day free trial kan jy ook jou eie link kry waar jy mense uitnooi. En elke keer as jy iemand uitnooi, of as jy na daai 7 dae gratis subscribe en jy betaal 'n $10 subskripsiefooi, dan kan jy in ons klaskamer daai $10 subskripsie kan jy gebruik om inkomste te genereer. Want elke keer as jy iemand uitnooi en hulle betaal 'n $10 subskripsie, kry jy 50% kommissie op daai. Jy kry $5 op dit. So as jy 20 mense uitgenooi het en jy kry $5 kommissie op daai 20 mense, het jy 'n $100 profijt gemaak. Jy het 'n $100 verdien. Nou almal van ons het op ons selfone 'n klompie kontakte. Jy kan 'n klomp van daai kontakte uitnooi om saam jou te kom kyk hoe werk hierdie, en as jy 20 uit daai 200 uit eventueel het, het jy 'n $100 in profijt. So jy 'n passiewe inkomste groei met hierdie klaskamer. As jy byvoorbeeld 20 mense uitgenooi het, het jy $100 gemaak, is dit R1600. As jy 50 mense uitgenooi het, het jy $250 gemaak, daar's 'n R4000. En op 100 mense het jy $500 en daar's 'n R8000 inkomste. En op 200 mense het jy $1000 en dis R16 000. Gerna het gister vir my gou-gou 'n screenshot gemaak van haar inkomste wat lê in die klaskamer en dit is staan oomblik op $900, want sy het nie haar geld getrek nie, sy het laat dit ophoop. $900 is amper R15 000. So jy kan hierdie gebruik om vir jou 'n passiewe inkomste te groei. En dis nie 'n once off nie, dis maandeliks. So elke maand wat jou mense wat jy uitgenooi het subscribe, is dit 'n inkomste wat jy kan genereer. So met dit 'n uitnodiging. Daai droom wat in jou hart is, dit wat jy graag wil bereik, veg vir dit. Maak daai keuse en maak daai besluit om aksie te neem, want baie keer dink ons daaroor, maar ons neem nooit aksie nie. Nou hierdie is 'n uitnodiging tot aksie. So ek wil vir jou vra, boek 'n Wi-Fi call of 'n video call met die persoon wat jou uitgenooi het na hierdie vergadering toe vanaand, na hierdie presentation toe saam met Andrei. Boek daai Wi-Fi call en vra al die vrae. Ons het dalk nie al jou vrae geantwoord nie, dalk nie vir jou mooi genoeg verduidelik nie. Vra vir daai persoon om vir jou verder te verduidelik hoe werk die. Het jy nog vrae oor 'n moontlike jou inkomsteplan of wat ook al? Boek 'n video call. Onthou dat daai persoon ook jou mentor gaan word wat die pad saam met jou gaan stap. Jy gaan nooit alleen wees nie en jy kan in ons klaskamer kom inskakel. So dis so lekker om te weet jy volg 'n program wat werk. Soveel ander mense gewerk, hy kan vir jou ook werk. Jy moet net begin. En dan het jy daai persoonlike mentor en jy het 'n hele klomp mense in die klaskamer wat jy ook kan kontak. Nooit alleen nie. So daar's my uitnodiging vir vanaand. Julle boek daai Wi-Fi call en kom skakel in saam met ons en gebruik hierdie geleentheid. En as jy vanaand voel en dink, "Oh my word, ek het regtig nie geld in my bankrekening nie," gebruik daai 7-day free trial. Gebruik daai 7-day free trial om net jouself voor te kry. Want jy kan met daai 7-day free trial en jou eerste $10 en jou 20 mense uitgenooi, kan jy al klaar 'n $100 maak. En met daai dollar kan jy al klaar dit oorweeg om jou eerste program te koop en te begin. So baie dankie vir julle tyd, julle. Ek vra nogmaals om verskoning oor my boeboe daar aan die begin. En gewoonlik bid ek met so 'n webinar en ek het vanaand nie eers geopen met gebed nie. Voel so sleg. So ek is baie bly dat julle darm hier was. Dankie dat julle kom saam kuier het. Andrei, nogmaals dankie vir jou. Jy was 'n ster gewees vanaand. Baie, baie, baie dankie. En dankie vir daai inspirasie wat jy is. Ek hoop ons gaan jou storie nog baie hoor, want dit is 'n storie wat ek oor en oor kan hoor. Dankie julle, mag julle baie lekker slaap en mag julle daai video call boek met daai bemarker en ons hoop ons sien vir julle binnekort binne in ons klaskamer.